Ons doen gereeld oefeninge op die rivier. Ons is redelik bekend met die rivier omdat die vlakke so baie fluktueer. Ja, die vloei 10 dae gelede toe hy die piek bereik het, was so oor die 2000 kubieke meter per sekonde. So dit definitief 'n groot hoeveelheid water en in ons terme 'n definitiewe vloedtoestand, ja. Ons het 'n kleurkodering wat ons gebruik. Groen is normaal en die rivier is toeganklik. Geel, en dit is ons is tans op vlak geel, dan vra ons dat die rivier nie gebruik word nie, ons maak toe. Dan het ons 'n oranje. Dit is as hy dan nou nog verder klim en eiendom begin in gevaar raak, en dan is natuurlik rooi, is dit as hy heeltemal mense en of eiendom in gevaar stel, dat ons dan vra dat mense dan selfs ontruim of dat daar sandsakkies gepak word. Ons weerbaarheidsverenigings is gerad daarmee wat ons dan gebiede afsper en probeer om verdere skade te keer deur sandsakkies te pak. So ons is 'n span vrywilligers, ons het twee bote en dit is waar ons die rivier dan patrolleer en of paraat en opleiding ontvang het om paraat te wees vir enige behoefte waar daar is op die rivier. So dit is ons doel, is om gereed te wees, om paraat te wees en ons doen gereeld oefeninge op die rivier. Ons is redelik bekend met die rivier omdat die vlakke so baie fluktueer. Ons het 'n bietjie fondse wat na ons toe gekanaliseer word. Ons het ook fondsinsamelings en dan is daar mense wat belangstel daarin, wat 'n passie daarvoor het. Daar's verskeie vrywillige groeperinge in die weerbaarheidsvereniging en dit is waar ons self verantwoordelikheid neem om betrokke te wees in 'n faset van weerbaarheid vir die gemeenskap. Ons is nou die watervleuel. Ons is gesertifiseer, 'n klompie van ons wat by die watervleuel betrokke is, sodat wanneer daar 'n spesifieke insident is, ons toegerus is met kennis en opleiding om dan aan so 'n redding te kan deelneem.